Goeiedag julle. Date night en dit nogal by die kerk. Ek dink dit is 'n great idee. Nogal die een plek waar jou date night nie sommer kan verkeerd loop nie. Maar die 13de Februarie het Doxa Midstream sy eerste date night. En ek dink dit gaan 'n baie besondere geleentheid wees. En ek wil jou so 'n bietjie opgewonde maak. Daar is 'n teks in die Bybel dat as julle dit gaan lees, gaan dit nogal julle hele huwelik opsom. Waar julle nou is, ongeag of dit met julle baie goed gaan en ongeag of julle dalk deur 'n baie moeilike tyd gekom het of net 'n besige tyd in julle lewe. En ek glo dat die Here daai teks wil gebruik om baie spesifiek in julle lewe te belê. Die huwelik is steeds God se beste plan vir ons. En ek dink ek en jy moet begin opstaan om alles moontlik te doen sodat God se beste plan vir ons daadwerklik die waarheid kan word. Ek hoop om jou daar te sien. Sy is die een, sy is die.